Hoi julle. Vandag kyk ons verpleegnetwerk terug op die jaar 2023. En wat 'n jaar was dit nie? Ons was by die verpleegraad waar ons teen hulle muur van herinneringe hulde gebring het aan al die verpleegkundiges wat hulle lewe verloor het tydens die COVID-19 pandemie. Ons het ook 'n hofstryd suksesvol gewen waar een van ons lewe spreekwoordelik gijslaer gehou was en nie as 'n verpleegster kon geregistreer het nie. Ons het ook kommentaar gelewer op die voorgestelde wetswysigings wat 'n groot impak gaan hê op private praktisyns. Ons het ook by ons diereverpleegkundiges gekuier en stappe pad saam met hulle omdat hulle beroep ook so kosbaar en belangrik is vir ons samelewing. 2024 bly ons gefokus op hierdie kosbare beroep. Ons bly gefokus om hierdie beroep te bemagtig deur voorgesette leer om te beskerm en te bemoedig. Gaan gerus op ons platform, gaan kyk wat daar is vir jou om jou beroep verder te bemagtig, om te kyk wat se kursusse daar is wat vir jou kan help om jou beroep te bevorder en ook saam in 'n beroepsgemeenskap deel te vorm.